Die onderwerp is een wat tot absolute magteloosheid en hulpeloosheid vir so baie mense. En dalk is jy vandag hier en sê, maar dit is nie vir my op my van toepassing, en ek is so bly wees as die mense is. Ek weet dit nie van toepassing is, maar jy het 'n kind, jy het 'n vriend, 'n neef of 'n niggie, wat met hierdie ding worstel. Nou wil God dalk net vir jou gebruik, net dalk, om iets van sy hulp aan te gee vir daai persoon. So elkeen van ons het hierdie boodskap nodig. En die manier ons tot God nader, is dat ons dood eenvoudig ons oor te maak, en net vir hom sê, Here, hier is dit. En maak my brein skoon van dit wat ek dink, of dit wat die kultuur ons geleer het oor hierdie goed. En kom vertel lief. So kom ons maak ons oor. Elkeen by homself, ja, lekker diep asem in, laat stadig uit. Dan sit jy vir so 'n oomblik. Dan sê jy net om dankie. Dankie dat hy hier is. En dankie dat daar by hom oop is. Here, ons weet dat die wind skoon waai, en ons weet dat die wind dikwels reën bring, wat groei lei. Ons weet ook dat die Gees, die teenwoordigheid in ons lewe, die teenwoordigheid in die wêreld, dat dit vergelyk het met wind. En dat die Gees ons na plekke toe vat, waar ons nooit van kon droom, of kan droom. Dit is die gebed nou, elkeen van ons wat vandag in hierdie tent sit en staan. Dat u hierdie woord van u vandag sal gebruik, om vir ons na nuwe plekke toe te vat. Dat ons sal gou, sal beweeg, na nuwe plekke waar daar vryheid is. Plekke waar daar ware geluk, plekke waar daar geluk. Ons weet, Here, dat u vir ons baie energie gegee het, baie breinkrag, kreatiwiteit. Maar daar is 'n klomp in hierdie lewe wat ons self doen. En wanneer ons in situasies beland wat niks en niemand ons kan help, behalwe u. Dankie dat u kom identifiseer met mense wat vir u nodig op die aarde kom. Dankie dat ek kan weet dat u nou hier op 'n baie spesiale manier is, omdat u dit so beloof. Ek bid vir elkeen wat hierdie boodskap gaan hoor vanoggend, en dat dit presies sal val, daar waar u dit wil laat val. Amen. Goed, kom ons lees een vers uit Spreuke 22. Spreuke 22 vers 7, en dit lyk my, ek het elke week met die dingetjie, ek sit hom af as hy moet aanwees. En dit gaan so, die ryke heers oor die arme. Die lener is die slaaf van die man by wie hy leen. Daar staan nie, die lener is 'n slaaf. 'n soort van 'n slaaf. Daar staan, die lener is die slaaf van die man by wie hy leen. En dit sal altyd so bly. En of jy nou dink, dis regverdig of nie, dis realiteit. Dit is hoe dit is. Die lener is die slaaf van die man by wie hy leen. Dit sal altyd so bly. Selfs al gaan jy en sê vir hom, asseblief man, ek wil graag leen vir my die geld. Die dag wat jy daai dokument teken, het jy 'n slaaf geword. En ons sien dit in praktyk man. As jy geld by iemand geleen het, by 'n instansie,
gebang, dan jy so 'n bietjie nie so baie positiewe gesindheid teenoor die instansie, die bank of die mens. As jy byvoorbeeld iets van hom kry en jy sien, voor jy hom oopgemaak het, jy sien hier so iets. Jy sien hier die e-pos gekom vir die bank of die instansie. Dan roep jy nie jou vrou en jou kinders sê, "Jesus, kom kyk, ek het iets gekry van die instansie. Ek kan nie wag om te sien wat daarin is nie." Hoekom doen jy dit nie? Hoekom wil jy liewers nie weet wat daar aangaan? Want jy is die slaaf. Jy is die slaaf. Jy het 'n slegte gevoel oor die een by wie jy leen. Hoekom? Want jy is sy slaaf. En die wêreld waarin ons lewe, is dit nodig en is 'n wonderlike instrument om versekering goed geld te leen. Daar die besigheid het daar self belastingvoordele. So dit is nie dat daar gesê word moet niks leen nie. Die Bybel sê ook nie. Hy sê met wat sê as jy leen, is daar sekere goede. So jy kan leen. Die realiteit egter is dan raak jy 'n slaaf. En ons het onsensitief geraak hiervan. Die wêreld en Suid-Afrika het hieroor onsensitief geraak. Sedert die 70s en die jare in die van 2008 het die hoeveelheid geld wat mense geleen het absoluut net heeltemal buite verhouding geraak. Soveel so het verlede week gesê in Suid-Afrika is jy 'n houdelike skuld tot inkomste verhouding op die oomblik 78%. Wat beteken dit? In 'n huishouding kom daar R100 in. Ek sê vir elke R100 wat in 'n huis inkom, gaan R78 daarvan, na belasting, R78 daarvan gaan aan skulddelg gaan. Dis belaglik. Dis heeltemal belaglik. Jy het dan net R22 van elke R100. R22 oor om kos en skoolklere, skoolfondse, munisipale rekeninge, polisse, mediese fondse betaal. Dit kan mos nie wees nie. Dis mos heeltemal belaglik. Dis 'n slawe bestaan. Ek werk hard vir my geld. Ek kry net R22. En die res gaan nou goed wat ek gekoop het. En baie van daai goed kan ek eers onthou vandag wat dit is waarvoor ek dit betaal. Iewers is daar 'n groot fout. En dis waar die Jesus of God ons gewaarsku. Want wat is die resultaat hiervan? Van hierdie 78%? Verhoudings. Dis vernietigend op verhoudings. Jy en ek weet dit. Slaaplose nagte. Dag en nag. Iemand het gesê, te veel skuld is erger vir daai persoon as wat die bewussyn dat iemand kanker het. Van kanker word daar iets, ek weet nie oudskrif goed doen, hulle kan uitsny, hulle kan chemoterapie gee en ander behandelingsprogramme gaan en so aan, maar dis nie 'n konstante ding op jou brein, maar nie met geld. Dit is 'n harde slawe dryf. En dink jy nou dit is wat God vir jou en my wil hê? Want wat uiteindelik gebeur, dan sê jy, Here, hoekom help U my nie? Waar is U? Wanneer gaan dit verander? Dis die verhouding. Dis die probleem. Met skuld. En die punt is net, dit was nie altyd so nie. Mense tot hier in die 1930, 40, 50 het hulle volgens daai beginsel gelewe. Wêreldwyd. In 1929 was daar net 2% huishoudings in Amerika wat huisverbande gehad het. Net 2%. 1972 is hy omgedraai, presies om. Toe het net 2 huishoudings het nie verbande gehad. 'n Dramatiese skuif. Iets het gebeur.
van die inligting wat jy gaan kry vanoggend. Want ons moet inligting hê om te verstaan waar is die probleem en hoe om die ding om te draai. So iets dramaties het gebeur en is besig om ons dood te maak, emosioneel en geestelik dood te maak. God wil ons mos nie daar hê. Ons woonbuurte het soos wat sy slaaf, het vir baie mense slawekampe gebeur. Toe Jesus op aarde was, het hy by mense gaan stilstaan wat hopeloos was en hulpeloos, byna uitgeleef. Die weduwees en die wese. Hulle was byna, hulle het geen regte gehad. Die malaatse, letterlik uit die stede verdryf. Mense wat siektes gehad, af sy dokters wat hulle kon genees, hulpeloos en hopeloos. Dis 100% oortuig, dat as Jesus vandag in ons woonbuurte rondgeloop het, hy by die hulpeloos is en hopeloos is, finansiële bekommernisse en smarte, so hy by ons gaan stil staan. Want dit is nie reg. Iewers van in hier middel 50s het dinge dramaties verander. Voor daai tyd het ryk mense geen skuld gehad. Hulle het alles het hulle kontant gekoop en self die middelklas mense en laer inkomste groepe het die skuld gehad. Nou het hulle goed gekoop, die middel- en laer inkomste groepe. Hulle het die geld gespaar, het koevertjies letterlik gesit. Daar spaar hulle vir die sloop, tot daar genoeg is aan koop hulle. Niemand het skuld gemaak. En toe kom al later 'n ding in met die naam van lay-by. Wat is die pleknaam? Wat is die ander ene van Pepstore? Ander een, Jetstar. Kom toe op Springbok. Vir die eerste keer daar lay-by. 'n Lay-by het so gewerk, die van julle wat nie ken nie. Basies myself, jy spaar dit net by die huis. Jy gaan nou en jy gaan kyk, dis die stoof wat jy wil hê en jy sê vir jou, dis die stoof wat ek wil hê. En dan gee jy nou sê net maar R20 wat jy vandag het. En vat jy die stoof huis toe. Want jy het hom nog nie gekoop. Nog nie jou nie. En dan volgende week gaan vat jy weer op R20 of R40 gaan sit neer, tot die dag dat alles betaal is, en dan vat jy die stoof huis toe. En dan gaan breek jy by jou buur oor die huis, hulle weet nie, dit was lay-by. Hoekom nie? Hoekom was mense geëmbariseer daaroor? Want dit het gelyk asof dit nie goed gaan met hulle. Maar die meeste middelklas en laag inkomstegroepe mense het gelei-by, dis wil hulle goed verkoop het. As jy vir 'n ryk persoon, as net gou kan teruggaan na die hoër inkomstegroep, in die ou dae, in Makkeland, sy vir hom 'n chefbakkie gaan koop, kom hy met sy kontant daar en koop hy die bakkie. As jy met hom sou gepraat het oor finansiering of geld leen vir daai ding, was dit die grootste belediging wat jy kon doen. Wat jy kon gee. Dis so goed soos jy sê vir hom, hy is armlastig. Maar iewers het dinge verander. Iewers hier van 50 jare het goed dramaties, om die waarheid te sê, so verander. Dit wat mense geglo die waarheid is, daar was nou 'n nuwe waarheid. En dit het so gebeur, dat hoe meer jy verdien, hoe groter jou inkomste is, hoe groter jou salaris is, hoe meer skuld maak mense. Sien, heeltemal teenoorgestelde. Die ou met 'n groot inkomste is, hy moet mens goed kontant kan koop. Maar ons doen dit nie. So hoe meer jy verdien, hoe meer leen ouer. Dit het die nuwe standaard geword, dit het die nuwe aanvaarbare geword. Wat vroeger 'n aandering was dat dinge nie goed gaan nie, het nou normaal geword. Heeltemal op sy kop gedraai. Wanneer laas het jy iemand gehoor of jy dit self gesê? Wanneer 'n lening toegestaan is op iemand ding, dan sê jy, ek kwalifiseer vir R2 miljoen. Dit mense breek amper aan my. Hoe groot, jy weet, en hulle doen dit op grond van jou inkomste.
heeltemal verkeerd. Ek self het dit gedoen, man. Hierdie goed daar ek praat. En later gepraat en die rest van die twee, ek het alles gedoen. Ek weet. As jou kaart opgegradeer word van 'n, jy weet, van 'n so 'n gewone kleurkaartjie na goud toe. Jy daar haal jy hom van die til. Baie, jy weet, jy haal hom so uit, jy weet, so nie. Ek het 'n ou gehad wat langs by my kantoor gewerk het. Toe kwalifiseer hy, want hy het baie inkomste gehad. Toe kwalifiseer hy vir 'n platinum kaart. Dus dit nou die beste kaart. Hy was so teleurgestel toe dit vir my wys, want dit lyk soos 'n silwer kaart. Daar staan nou nie groot platinum op. Jy sien, mal op sy kop gedraai. En daar is iets aan skuld wat ek en jy een of ander stadium persoonlik ervaar, of ons sien die effek daarvan in een of ander familielid se lewe. Wat doen skuld op 'n buurman se lewe? En die ding is, hierdie goed waaroor ek nou praat, dis nie nuwe inligting nie. Glad nie nuwe inligting. Dit bestaan al duisende jare. Die lener is die slaaf van die een by wie hy leen. En ek het net nou gesê, kind in die moderne tyd is deel van die voorregte wat ons het in die moderne tyd is die instrument van lening. Die probleem is dit, mense leen vandag geld om ander lenings te service. Dit kan ons nie. Jy kan ons nie lekker slaap as dit gebeur. Iewers gaan jy ons God begin betwyfel. Die lener is die slaaf van die een by wie hy leen. Nou dalk voel jy nou sleg. Dalk voel jy 'n bietjie bedruk. Dalk dink jy, die ou veralgemeen 'n bietjie en so aan. Ek wil net sê, ek het die inligting baie mooi vanaf. Dalk voel jy gewoon skuldig, moedeloos, hulpeloos, hopeloos. Twee goed. Die eerste is, dat God kan jou situasie verander. En ek wil jou situasie verander. En die tweede ding is, ek en jy is daarom nie alleen skuldig hieraan. Die ding het 'n patroon ontwikkeling gehad. En toe raak dit vir ons die normale, die aanvaarbare. En dit het begin met die eerste kredietkaart wat die American Express kaart was 1958. Weereens, kredietkaart is 'n fantastiese, moderne hulp wat jy vir met kontant rond te loop. Waar is die probleem? Jy het 30 dae tyd om daai ding te betaal. As jy nie betaal nie, dan leen jy. Dis die wonderlike ding. Betaal maar die einde van die maand. En die Visa kaart 1976, die eerste kredietkaart in Suid-Afrika in 1976, dit was van die Netherlands Bank of South Africa, wat vandag Nedbank is. Die eerste kredietkaart uitgekry. En wie was die mense wat dit gekry? Wie was die enigste ons wat dit gehad? Is ryk mense. Mense in die hoë inkomste groep. Hulle het dit gekry. En toe raak dit onmiddellik 'n soort van 'n status simbool. Jy weet, as jy kaart het, dan is jy ryk. Dan het jy nou baie geld. En daarmee gaan koop hulle toe karre en horlosies en allerlei goedes gaan koop hulle. En toe al die hoë inkomste groep ouens klaar kaarte, toe begin gee die banke vir die middelinkomste, begin hulle vir hulle kaarte gee en uiteindelik self vir lae inkomste groep. En dieselfde toe almal kaarte toe begin leen. En dit is eintlik 'n tragiese storie. Hoe dit gebeur het dat die hele wêreld in skuld is. Soos dat 2008 met die finansiële krisis. Ek dink dit is lande het bankrot. Dit is nie normaal. Om skuld te hê, waaroor jy jou hare uit die kop wil trek. Dit is nie normaal om skuld te hê. Maar as jy het, dan moet jy weet, sekere goed in jou lewe gaan gebeur. Dit bring ons by hopelose plek. Dit is vernietigend, het ek gesê, vir verhouding. En uiteindelik veral met die verhouding met God.
En die Here het hierdie reeks, het hy op my kom druk. Ons moet hieroor praat. Ons kan nie, vir alles gelowig, weet wat gebeur nou? Nou is ek as 'n gelowige, en ek was daar. Nou, dit gaan bad, maar as hy telefoon lei daar, gelukkig self van hom later nommers, jy kan nommers herken het, weet. Dis hoe dit gaan. Jy lewe nog vrees die hele tyd. Dit het God wil hê. Nee, hy wil nie. Hoe het jy daar gekom? Wil ek self? Ek het dit self veroorsaak. Die iewers het ons inligting nodig, en dit is wat hierdie volgende 3 weke van gebeur is, om inligting te gee, en ek dink skuld is die heel eerste ding waarmee ons moet begin. Die heel eerste ding. Want 78% van ons geld gemiddeld gaan verskil. Iewers moet daai ding terug. Jy word teruggedraai. Ons het nou met die inbraak wat ons hier gehad het, toe besef ons moet kameras so goed hier opsit. Die goed kos geld, want dit is 'n groot area wat gedek moet word. En ons het nie nou die geld. En hulle stuur toe vir ons 'n ding sê, nee, maar okay, maar ons kan dit afbetaal. Dink oor 36 maande. En ons het nou afbetaal. Ja, nou ewe skielik is dit omtrent niks nie, man. Onthou van die reeks wat kom. Ons sê, ons kan dit nie doen nie. Ons moet vir die Here vra om op 'n ander manier vir ons te voorsien. Ons kan nie leer dat en die Bybel sê ons moenie. Ons het die tent, 'n gedeelte van die tent destyds het ons geleen, want dit was nodig. Was dit so vinnig as moontlik probeer afbetaal. So 'n praktiese voorbeeld. Volgende week gaan ek weer 'n bietjie oor die emosie ding praat, onder andere. Jy wil vir jou 'n Canon EOS 600D kamera gaan koop. Ek weet nou nie wat se ding is dit nie, maar met sy prys moet dit nou redelik 'n meneer van 'n kamera wees. Maar die prys is 7.999. Weet jy hoekom dit nie 8.000 is nie, maar as 'n rede daarvoor. So, maar jy het nie die geld, jy het dit regtig nou. Maar jy wil so graag die kamera hê, jy weet. En jy wil spesifiek daai een hê, en nie die een van 1.999. Die ding het ander goed wat jy nooit sal gebruik nie, maar dan kan jy sê, hy kan dit doen, jy weet. Jy moet daai kamera so aangewikkeld, dan moet jy nog betaal vir 'n kursus om die ding te verstaan. Al en goed. So, maar wat sê die ouens? Nee man, betaal die ding 36 maande. Wat sê jy ons? Jou kontant vloei op maar. So, en jy het maar gesien, want dit is die maksimum by die ouens, dit is wat hulle vra. Gaan ek vir R326, is dit al? Ja, yes, wat die ding? Teken hom net daar. Maar wat nou gebeur? Nou kos daai ding vir jou 36 maande, in plaas van R8.000 kos hy nou vir jou R13.000. Maar dis nog nie al. Want nou is daar fooie. Die fooie het ek nou neergeskryf. Dis cash of card maintenance fee, initiation fee, card protection insurance. Hulle sê maar daar goed by. Nou kom daar nog 6.408. So uiteindelik kos daai kameraatjie vir jou 14.407, byna dubbel as wat hy kontant gekoop sou. Nou hoekom doen ek en jy sulke absolute dom? En nou sit jy net 'n kamera, nou sit 'n televisie. En dis 'n sitkamer van alreeds goed. Dis nie dat ons nie die goed kan geniet en moet hê. Die probleem is dat daai te veel raak. Jy kan nie weer inhaal nie. En iewers beland jy op 'n plek en in 'n situasie waar jy hopeloos en magteloos is en sê, Here, help my. Julle jong mense, ek wil dit vir julle sê, regtig. Ons is nou klaar in die moeilikheid. So ons moet nou uit die moeilikheid uitkom. Ons is nou ouer. Maar daar gaan nou plan kom. Moenie in hierdie trap val. Ek gebruik dit deesdae by troues. Dit staan in 1 Korintiërs 13. Moenie afgunstig wees, jy moenie groot praterig wees nie. Ek maak die link daarmee om te sê, moenie julle wat nou jong getroud is, nou het julle vriende, hulle het nou so 'n groot televisieskerm. Nou is jy afgunstig, nou wil jy daai. Dit gaan julle liefde vir mekaar beskadig daai dag, as julle dit nie kan bekostig. Moenie
groot grade van nie verband het, en daar wil ook uitkom in die reën. So dis die probleem. Jy kan met daai geld, daai verskil, dan jy nou, hoeveel is dit? My somme is nie so lekker op hierdie tyd van 'n Sondag, maar dit is omtrent oor die so vir R6.000. Daarmee kan jy vir jou vrouekamera koop. Jy weet. Of 'n trappie Weskus gereël het en jou kamera gaan uitloos. Laaste voorbeeld, ek het gesê, ek wil oor sommige goeders praat, oor beginsels praat. Ons moet die inligting kry, ons moet die waarheid kry. As jy 'n verband van R1 miljoen, daar is nie meer baie huise vir R1 miljoen. Daar is min. Ek vat nou R1 miljoen vir 'n wondergetal en hulle is skok so groot. Die uitleenkoers is nou 9.5%. Watter min mense kry dit? So kom ons sê jy kry dit vir 10%. Normale termyn is 20 jaar. Dit gaan jou R9.650 koop. As jy, maar nou, dit is 9.650, want jy moet nou nog, jy weet, versekering kom nou by, en daai het maar goeie, so jou kontant is nie so lekker, jou vat jy maar 30 jaar. Nou spaar jy so amper R1.000 spaar jy nou, ja, dit is nou lekker. Maar jy sien probleem, daai R1 miljoen kost vir 20 jaar, R1.3 miljoen meer. En oor 30 jaar, R3.15 miljoen. Feite, ek is nie slim nie, want nie elke tyd is, al die bank het elke tyd. Maar hier is nou wat die ding nou sneeuwbal, is die volgende. As jy nou hierdie 20 jaar verband gevat het, ne? En jy het nou vir 5 jaar, dat jy nou nie huis gebly te lekker, te wonderlik, en jy elke maand jou ding betaal en swak. En nou na 5 jaar, nou is daar kindertjies, weet jy, want ons wil nou groter plek hê, ons wil plek hê met 'n swembad en wat. Nou verkoop ek die huis. Jy het in totaal nou al amper R600.000 afbetaal in hierdie lening. Net R101.000 daarvan was kapitaal. Die res was al rentes gewees. So nou dink jy, omdat jy jou huis nou vir R1.5 miljoen verkoop het, jy het 'n huge wins gemaak. Dis 'n syfer, dit het wins gemaak. En die volgende huis, hierdie huis moet jy agentekommissie betaal en jy moet weer reg. Ek probeer nie snaaks wees. Dis realiteit. So wat ek sê, pas op, verskil sê Spreuke. Pas op, verskil sê God. So eenvoudig soos dit. So maak jy die lening, niemand het R1 miljoen kontant, behalwe die superryk. Almal moet iewers 'n plek huur of 'n huis koop. Koop die ding. Maak net seker wat jy doen. Die kamera wil hê. Koop die kamera as jy kan. Maar kry die regte inligting. Kan jy dink as jy oor 'n leeftyd van 20, 30, 40 jaar kameras en televisieskerms en motors gekoop het op skuld, hoeveel geld het jy verloor? Wat op aarde gaan ek en jy doen met dit? Wat op aarde gaan jou buurman en jou kinders doen met dit? Hoe kan ons vry word? Die waarheid sal jou vry maak. Wat is die waarheid? Die waarheid van Spreuke 22 vers 7. Dis 'n feit, dis die waarheid. Hierdie syfers wat ek nou vir jou gewys het, dis die waarheid. Kyk, wees eerlik, kyk die waarheid in die oë. Daai bankstaat kom. Hy rekening. Maak die ding oop en kyk. En skryf. Ek wil dit kyk. En dan gaan ons nou afsluit ons slotsaam. Gaan ons sing, hoe groot is my God? Dan moet ek juig en sing, hoe groot is my God? Dis wat ons nou net van sing. En hy is die een wat hierdie beginsels neergelê het.
So ons sal na hom toe moet teruggaan en vir hom gaan sê, Here, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat alles gemaak het. Net hy kan ons uit hierdie gemors uitkry. En ek dink, eintlik is dit net hy wat ons wil help. So, ons gaan hierdie week, as jy wil, hierdie week gaan jy vir God vra, vereerlik vir jouself. Rou eerlik. Al het jy nog nie al die inligting en feite, maar dat God vir jou 'n hart sal gee, 'n gees sal gee, van eerlik. En dat jy jou sensitief sal maak vir dit wat jy die res van hierdie reeks gaan hoor. Want help wil hy jou help. En dan het ek weet mense voel so, ek 'n paar keer gedink, ek gaan dit nie sê nie, maar dit klink nou so. Maar ek glo die Here het vir my, soos hy dalk vir jou op sekere paaie gelaat gaan, of toe ek daai pad gegaan het, het hy op 'n manier, hy was by my laat gaan, sodat ek iets van dit wat hy my geleer het, kan deel. En soos ek gesê het, ek het van 55 jaar oud, 55, kom ons sê vir 52, 51 jaar, het ek al hierdie foute gemaak. Ek het dit geweet, want ek is in die hele wêreld, ek weet, maar ek het nog steeds gedoen. Ek is 20 jaar in die finansiële wêreld, en ek dink die Here het my voorberei op 'n manier om vir mense te help. En dit is een van my grootste begeerte. Soveel so ek het 'n program laat ontwikkel, sagte waar het program om het makliker vir my te maak om te help. Die program sal volgende week klaar. En ek gaan nou net een ding daarvan wys. Moenie dink die ou wil ook geld hê. Ek vra geen geld daar. Niks, 0, 0. Numero 1. Nie vir die seminar wat kom nie, en ook nie om jou te help. Dit gaan iets van jou vra. Dit gaan 'n commitment van jou vra, want ek gaan nie tyd sit te mos met iemand wat so, maar daar is dit rustig gehad. Die seminar is Saterdag die 14de November en dan so 20 of 25 mense met die meeste skuld, want hulle gaan so vinnig te kan help, snaak wel klink. Om dan deel van hierdie program te raak, 2-3 maande program. En dan vind jy op jou eie self. Ek glo, ons vra vir die Here, help my. En ek dink hier is eerlikwaar, jy moet dit oorweeg. Daai seminar buite hoor en 1.20 of 25 gebeur. Dit gaan jou niks geld, never cost. Ek gaan nie eens 'n lay-by vir jou doen. Dit is vir nie, forever, vry, gratis. Die program lyk min of meer so, dit is sommer net 'n ding wat ek op Excel gedoen het, maar dit is 'n baie mooi program wees. Alles kan op een bladsy wees. Wat ek net vir jou wil wys hier. Hierdie ding gaan om skuld vinnig te betaal. Nou daar is die ou wat nogal, dis 'n werklike voorbeeld. Hy het so 3 kaartjies daar, so Woolies. Woolies ene kan gerus meer gewees het, hulle kos lekkerder. Kredietkaart 1,49, kredietkaart 3. En as jy dink is baie kredietkaarte, baie mense 5 kredietkaarte. En dan hy motor hier koop 88 is daai. En dan die metode, en dis iets wat ek het gedink, dit is inligting wat beskikbaar, maar niemand weet dit. En ek het dit nou in hierdie program laat inbou. Al daai klomp skuld, dit is so ek dink 1.3 iets miljoen rand. As jy begin 1 Desember daarmee, Januarie is daai eerste kaart klaar, Februarie daai, Maart daai, Junie daai, September daai ene. Desember oor 'n jaar later het jy geen kaarte nie en ek persoonlik, dis deel van die ooreenkoms, ek gaan die kaart tel. Dis deel van die ooreenkoms. Jy moet hom kap, dit help nie want anders mors en dit gaan nie. My kleinkinders moet eendag sê, vra wat doen jou oupa vir werk? Ek sê hy tap mense kredietkaart. Ek is wel ernstig daarmee. Dit is hoe dit is. Daai goed word gesluit.
Junie maand 2017, minder as 'n jaar en 'n half van nou, is al jou karre klaar betaal in September 2020. In 5 jaar in 1 maand, 1,3 miljoen rand skuld afbetaal. Daar is nie 'n triek of 'n skuldberading ding of niks sulke goed is nie. Jy gaan dit self afbetaal. Ons gaan jou help. Die program en die metode. So ek sê daar is beskikbaar. Heeltemal beskikbaar. En niemand weet dit. En ek wil dit graag deel. En Saterdag die 14 November en as daar weer moet doen, dan doen ek dit weer. So dis die storie. Die lener is 'n slaaf van die een by wie hy leef. So ons gebed is, ek voel so hulpeloos en bang. Wie sal my kom help? Ek weet God sal my kom red. Dis hierdie absolute groot geleentheid voor ons. En dat ons wat gelowiges is, ons wat volgelinge van Jesus Christus, ons moet nooit dat 'n ongelowige hoor, ons het sulke stapels skuld. Want ons is die mense wat weet. Ons is die mense vir wie God hierdie gesê. Ons is die mense wat dit doen. Wat moet ons doen? Ons moet vry lewe. En die oorvloed tot die mate wat God vir jou en vir my bestem het, geniet. Waar het ook al is. So 'n groot televisieskerm is, en op het so. Mag die Here vir jou seën en hierdie woorde en boodskap in mag ons na 3 weke hier uitstap en sê, God het my begin vrymaak, want dit moet jy nou ook. Ons kry onsself oor baie jaar in hierdie gemor. Dit gebeur nie so. So dit gaan tyd vat. Dalk 5 jaar. Dan is dit verwag. Ek hoop regtig dit maak sin en ja, kom ons sluit dan. Here, ek self het soveel male dink ek dat u so baie meer geïnteresseerd is in die geestelike dinge. Natuurlik besef ek u is. En ons geestelike gesondheid en ons spirituele lewe. Maar ons beleef u op 'n spirituele vlak dikwels in die sweet en stof van ons daaglikse bestaan. Daar waar ons lewe, daar waar ons speel, daar waar ons werk. En u het antwoorde daarvoor. En ek loof en prys die wonderlike naam vir oggend daarvoor. Dat u 'n antwoord het vir elkeen van ons probleme. Om die waarheid te sê, u het ons so lief gehad, dat u het ons gewaarsku teen die ook hierdie ding van lewe. Geef ons perspektief, Here, geef ons wysheid en dat ons u sal sien terwyl u ons vry. Ek bid dit in Jesus naam aan. Die volgende Sondag se tema is die aktrise, die eienaar en die president. Kom ons ontvang die seën van die Here. En jy kan jou oopmaak as jy wil. Die Here wil so graag vir jou 'n geseënde lewe gee. En dit is beskikbaar. En daar's 'n paar basiese beginsels wat ons in die skrif gegee wat soveel seën vir ons sal bring. En die rede hoekom hy wil hê dat jy geseën sal lewe, jy en ek, is sodat ons vrede sal hê. Die hoogste vorm van geluk is om ware vrede te hê. God gun dit vir jou en ek wil dit graag vir jou gee. Amen. Baie dankie, sien volgende week.